Goeiedag en welkom by Inspireer. Gister het ek gepraat oor my ma, vandag wil ek iets deel oor my pa. My pa het my eendag gesê dat 'n mens se naam is die mooiste ding wat hulle ooit kan hoor. En dis 'n triek wat ek by hom geleer het om so ver as vir my moontlik is om mense se name te kan onthou. Daar's iets in 'n naam. Jou naam sê iets. Een van my name is Daniel, wat beteken God is my regter. So as ons hierdie week saam reis rondom behandel elkeen soos 'n iemand, wil ek jou motiveer om mense se name te leer. En ek weet daar's diegene wat vandag kyk wat al soveel keer oor hulle lewe uitgespreek het, maar ek is nie goed met name nie. Ek kan nie mense se name onthou nie. So hierso is 'n paar goed wat ek toepas in my eie lewe. As ek 'n Leon ontmoet, sal ek gedurig deur in die gesprek sy naam herhaal om dit vir myself moontlik te maak om Leon se naam te onthou. Partykeer werk assosiasie. Partykeer het ek al 'n Cindy ontmoet en onthou ek die nuwe Cindy as gevolg van die ou Cindy. So ek werk met assosiasie. Maar maak 'n punt daarvan, fokus daarop om mense se name nie net te leer ken nie, maar dit te onthou. Want dis uiteindelik die mooiste woord wat ek en jy kan hoor, is ons eie naam. Vandag wil ek jou herinner, God het my en jou by ons naam geroep. Daar's 'n rede hoekom jy die naam het wat jy het, en nou ek glo daar's ook iets profeties aan 'n naam wat jou ma en jou pa vir jou gegee het. En mag ons ons eie naam gestand lewe tot eer en verheerliking van sy naam, en mag ons in die goeie gewoonte kom om ander mense se name nie net te ken nie, maar om te onthou, dat ons in dit mense sal laat weet hulle is vir jou belangrik. Jy gee vir hulle om en jy is vir hulle lief. Mag die Here ons bly seën om 'n seën te wees vir ander. Cheers.